kuier altyd so lekker in die Kaap. En vandag is ek op pad Rooiels toe om my vriendin Iwet Weyers te gaan besoek. Haar man Marius en ek kom 'n lang pad saam. En so is dit dan ook met Iwet. So met die jare het ek baie lief vir Iwet geword en dit kan ook nie anders nie, want haar passie en opregtheid trek 'n mens na haar toe aan. Ek het ook 'n groot bewondering vir haar as beeldhouer. Iwet se werk is internasionaal bekend en veral in Amerika waar sy nog steeds gereeld uitstallings hou. Ons deel ook 'n groot liefde vir die see, vir duik, vir voedsel aan paadjies en 'n werklike passie vir die omgewing. Ek sien uit na hierdie dag en ek weet dat ek vol inspirasie hier gaan wegry as ek eers gehoor het wat Iwet alles op Rooiels aanvang. Hallo, hoe gaan het? Leuk om haar. Ik zie me nog als ik aan mis. Hallo, jullie honden. Dat is Gabi en Lies. Ja, hallo, toch los. Hallo, Liefie. Hallo, Gabi. Ja. O, jy sê jaloers, ne? Maar die dikke jas wil ek nie aan hê op hierdie warm dag nie. Ja, slaap. Dit is 'n wonderlike dag, ne? Fantasties. Ja. Jy weet, ek ken jy nou al soveel jare, jy weet, en dit is my altyd ongelooflik hoe baie goed jy doen. Jy is 'n kunstenaar, jy is betrokke hier by die biosfeer op Rooiels, jy is deel van die Seewag, of die voorsitter van die Seewag. Daar is net geen einde aan wat jy doen nie. Ek weet eintlik nie eens waar om te begin nie, maar kom ons begin by jou kunst, want jy het eers as gestudeer. Maar het jy ook nie kunst gestudeer nie? Jy het wiskunde, Engels en sielkunde geswat, ja. Wat het jy dat besluit om kunst te gaan swat? Ek het nooit kunst op skool gehad nie, maar ek het stories geteken soms. Ek was baie mal oor stories van kleins af. En dis eintlik wat ek regtig wou doen. Toe ek oor see gegaan en toe ek daar was, ek dink dis so 'n verskuiving wat nie. O, hulle het vir my gesê ek het 'n wiskundige aanleg. So ek het so half lank dan. Wiskunde was vir my eintlik 'n fantasie onderwerp, want jy sê kom ons sê dit en dit is waar en dan gaan jy in die endimensionele in. So dis fantasie van wiskunde my geïnteresseer. Maar toe ek eintlik gedink wat ek regtig wil doen is eintlik stories nog steeds vertel of en toe ek oorgeskakel kunst toe. En ek onthou jy het gesê dat jy destyds heeltemal amper vervreemd gevoel het omdat daar so Amerikaans invloed was en jy basies so 'n Afrika mens is. Ja, dit was baie die tydperk van konseptuele kunst en baie goeie Amerikaanse werk, maar dit is myle ver weg van waar my kop was. En ek het so al hoe meer en meer geïnhibeerd geraak eintlik. Ek het eintlik al uitgegaan en gedink ek het eintlik niks om te sê nie en het dit jou dalk 'n bietjie ontnigter? Ek dink ek was so geïntroverteerd. Ek het gedink ek sal maar potte maak en dit kan mooi lyk. Jy weet, ek was 'n slegte produk van 'n kunstskool gewees. Ja. En toe jy besluit jy moet hierdie beelde maak waarmee jy in jou kop rondloop en wat jy voel is jy. Ja, dit was na Vrou van Troje waar ek saam speel met die beste en ek kan glad nie speel saam met die beste aktrises in Suid-Afrika en ek dink heerder almal sê nou ja, sy dink nou omdat sy Marius Weyers se vrou is, sy kan nou speel. En dit was nie die hoekom nie. Ek wou net voel van die binnekant af, ek voel dit om verhoog te wees. En ek was hopeloos, maar dit het iets verskuif vir my. En ek het besluit as ek 'n poepel vir myself kan maak op die verhoog, dan kan ek net sowel die beelde maak wat ek regtig wil maak. En toe ek begin soet van oor Afrika goed maak, want ek is verskriklik lief vir Afrika. En ek sê vir jou vertel iets wat gebeur het toe ek klein was. Ek het baie plase gekuier. En ek was omtrent so 8-9 jaar oud en ek en 'n vriendin en weet al daai sensualiteit van die plaas van om bloot die perde in die damme te jag en die reuk van separators en die goed op die dak. Maar in elk geval, ons gaan kuier toe by ouma en oupa en ons drink ewe so beskaaf tee en toe gaan loop ons rond en ons kom toe af op 'n boord wat seker vir dekades nie gebruik was nie. En het toegegroei soos 'n oerwoud, want geen bome was gesnoei nie. En jy het geloop op so 'n trampolien van blare. En alles was ryp in die boord en daar was hierdie swaar, sappige pere. Nou loop ons as kinders op hierdie trampolien van blare en ons kyk so op na al hierdie ryp goed. En toe waai daar so ligte wind teer en dan val hierdie waterpere en as hulle die grond tref, dan spat hulle so uitmekaar en hierdie soet sap sink so in die aarde in. En dit was so 'n beeld van oorvloed, van die oorvloed van skepping, dat dit my
heeltemal uitgebouw het. En jaren later toen ik beelden gemaakt het, het ek gesê, wat ik nou streef als een kunstenaar is om soos een wind deur die vergete boorde van die verbeelding te waai, zodat mensen hulle waterpere kan oorval en herinner word aan hulle eie oorvloed. Je weet, het was een metafoor voor mij voor wat ons alles heet. Ons heet sulke boorde wat ons nooit meer in rondloop nie, ja. En wat so vol en rijp is. En in een sin maak ek oorvloedig beelde, en soms breek hulle en soms goed werk nie, maar dit is so een motief in my leven dat ons het eindelijk allemaal amazing oorvloed, je weet. Ja, ja. En ons raak al vastgenaal op waar ons kort val. Je weet, jy praat over metafoor, maar hoe gebruik jy so een metafoor? Hoe sit jy daar metafoor om in jou werk? Zeker van mijn werk is daar een absolute lijn tussen oorsprong en gevolg, een logische lijn. En sommige werk is vir my soos een dier wat ek by een gat uittrek. En soos ek hom uittrek, verander hy van vorm. Je weet, en sommige beelde is vir my self een ontdekking. So ek weet self nie, je weet, dit is my ondergrondse ding, hoe werk plaasvind. Dit is half meer een idee en een droom. Maar jy sien, ek dink nie voor die tyd, ek gaan nou dit doen nie. Ek begin en dan weet ek glad nie, ek voel soms ek myn deur klip en ek nie 'n clue of hier iets ordentlik gaan uitkom nie. En dan begin mens momentum kry en dan weet jy nie eers, goed gebeur nie. Hoe nader jy na die uitstelling kom, hoe meer idees kry en hoe minder tyd het jy dit doen. Ja. Maar dit is half asof die ding sy eie momentum opbou. En dan is jy verras soms oor wat jy maak en dit is 'n geskenk. Ja, jy weet, ja. Want jy het dit nie uitgebroei nie. Jy het ook gesê dat jou beste idees kry eindelijk so 2 dae voor die uitstelling. Dit is seker daai soort van sneeuwbal effect wat een mens kry as jy jouself heeltemal in jou werk oorgee. Ja, en jy maak baie vinnig besluite. Jy wik en weeg nie. Jy moet baie vinnig besluit en jy gaan aan na die volgende ding. En dis baie lekker. Maar jy weet, soms gebeur het dat jy 'n beeld maak wat lang vat. Ek het so een, ek het gelees dat skulpture vorm hulle skulpe deur slijm uit te skei. Al die krikke en goed, al die wonderlijke skulpe is eindelijk slijm wat hulle uitskei. En toe sien ek hoe baie slijm skei ons uit as in ons duik. Sê ek vir Marius, ons is eindelijk weekdiere. En toe het ek een beeld gemaakt van een vrou wat so skulpe gaan groei uit haar neus uit. En toe het ek gedink, as jy na hierdie planeet, toe vat ek so sprong. En as jy na hierdie planeet van een afstand kyk, sê jy biljoene mense sien wat droom en vrees wat môre sal bring. En dit word die geskiedenis van die aarde. Ja. Jy weet, dis eindelijk die slijm wat ons uitskei. Ja. Want ons droom en vrese word die geskiedenis van die aarde. En toe wil ek een beeld maak wat sê die aarde droom haar toekoms, haar môre. En ek het jarenlang gebroei, daai idee het net soort van geleen. Op die einde was het so oervrou wat op haar hand plaas. En daai beeld het op die einde by Hiroshima gekom in die 50ste herdenking van Hiroshima se bombardering. Was ek uitgenooi om 'n beeld te maak vir daar so 'n tuin, the Garden of Us. En ek het weer so uitgesê, woman dreaming peace, en was so oervrou wat so op haar hand blaas. En toe jy na Amerika toe is, hoe het jy daar geaard, hoe het jou werk beïnvloed? Jy wat so in jou wese Afrika mens is. Ja, wel in die begin wil ek net seker maak, maar jy wil nie daar bly nie, so ek voel al die slegte goed uit in Amerika. En toe het ek wonderlike vriende daar gemaak, jy weet, en ek het myself beskaam vir my vooroordeel teenoor die Amerikaners, want dit is so heterogene groep, jy kan nie veralgemeen nie. Ek het nie begin, weet wat nogal lekker was, in Suid-Afrika is my werk was soort van op een stadium bietjie geanker aan hierdie swart gat van apartheid wat alles inslik. Jy weet, so mense het half gevoel, jy het 'n plig gevoel om iets te heel om te doen. In Amerika was ek so onverantwoordelik soos enige toerist, so ek kon eindelijk, ek het beserk gegaan met kleer vir 'n ruk. Ja. En dit was eindelijk nogal lekker, want dit was eindelijk 'n manier om te rek en aan 'n rug. Het jy gevind dat die Amerikaanse kulture invloed op jou werk gehad het? Nee, nie die kultuur nie, nee. Nee, my werk was steeds Afrika. Maar ek was interessant, want swart Amerikaners het baie van my werk gehou. Ek het gespeel daar, ek het baie gespeel met vorms en soort van half suiwer in fantasie gegaan wat niks met selfs Afrika te doen gehad het. Ja. Jy het geweldig sukses behaal in Amerika met jou uitstallings. Ja, wel dit weet was ook 'n leerproses. Ek het naderhand uitgevind, want ek het op hierdie buitelug kunstshows ook deelgeneem en ek het hierdie groot mantisfigure gemaak en toe het ek gesien hoe lag mense daarvoor. En toe wou ek nou uitvind waaroor dit gaan. Toe sê hulle, "But you took a penis and that's it's the form of a penis. It's very phallic."
So sê ek, well, nee, it's made of a praying mantis, die Boesmans glo die Hottentots God, en ek sê, hierdie vorm kom van een Hottentots God af. Toe besef ek, jy weet, my verwysingsraamwerk in termen van vorms, is anders as hulle sin, maar op een manier het die werk toch gecommuniceerd. Ek het baie goed, soos daar persoon het my uitgenooi het om meneer Hiroshima uit te staan. Dit, ja, dat het baie goeie goed daar uitgekom. Jy weet, jy is nou terug, jy is nou terug hier op Rooi Els. Ja. En jy lyk of jy nou sielsgelukkig hier so is. Ja, ek is absoluut sielsgelukkig. Ek is langs die see gebore, ek het ook gehoor die see klots, toe sê ek, okay, is okay om uit te kom. En as ek langs die see. Daar is net iets verskrikkelijk speciaal vir my omtrent die see. Die feit dat jy vlieg, jy weet as jy snorkel, jy vlieg eindelijk. Ja, jy weet, en die feit dat jy een verborgen landskap ken, ek is mal oor daai, ding wat die krimmetaartboom onder die, omdat dit eindelijk, dis eindelijk wat metaforiese denken vir my is, is eindelijk, wat gee eindelijk lewe aan hierdie ding wat boek aan die grond uitsteek? So, vir my is duik daai verborgen wereld. So, dit bring ons nou by die seewag waarby jy ook vreselijk betrokken is hier so. Ja. Want lyk my, jy is soort van die voorbok hier nou. Ja, wel, so 6 jaar gelede het ek en 'n vriendin en nog iemand anders het seewag begin, want ons het eindelijk gesien hoe die see verniel word hier. Wat doen julle eindelijk as deel van die seewag? Sit julle nou die kus op of hoe mobiliseer julle? Ons het begin deur pamflette en praatjies. Soos 'n bewustheidsveld toch? Ja, van mense steel uit onkunde. Jy sien, hulle besef nie dat jy kan een volgrote bees in een jaar kry, maar jy kan nie een volgrote perlemoen binnen een jaar. Nee. Perlemoen vat 8 jaar voor hy eers kan saad skiet. Ja. So, om 8 na 10 jaar, so dit vat baie lang vir die see om te herstel. Jy kan nie plunder, maar ons het ook mense gekry om te help die kus dophou. En dit, ons het toe geld ingekry van MTN en van World Wildlife, borg ons nou al meer as 4 jaar, 5 jaar. So ons het een baie goeie pre-primaire program en ons het met die squatterkinders en al die kinders van alle groepe gebruik, jy weet, om projekte met hulle te doen, dat hulle eindelijk leer, is, as jy nie die see oppas nie, is daar niks oor vir die toekomst nie. Jy is natuurlijk ook baie betrokken by die biosfeer hier op Rooi Els. Maar miskien moet jy eers verduidelik, wat is 'n biosfeer, want ek het agtergekom, toe ek nou vir natuurbewaring gewerk het, dat so min mense weet, wat is 'n biosfeer en hoe werk 'n biosfeer? Ja, beslis, daar is beslis onkunde daar oor. In 1998 is Kortus Kangoensbaai tot by Kleinmond is die eerste internationale biosfeer in Suid-Afrika verklaar. Jy weet. Ja. En dit betekent, dit is een area wat een kerngebied het, wat suiwer natuurbewaring is, en dan het hy klein dorpies en kleiner areas om, wat eindelijk beperkte ontwikkeling het, maar jy bly eintlik in tred met die biosfeer. En die probleem is wat gebeur is, mense koop hier en hulle weet nie van die biosfeer nie. Dit wil sê, hulle wil die hele ding verander. Hulle wil teerstrate hee en hulle wil... Ja, die hele idee is toch om dit te hee. Ja, die idee van die biosfeer is reeds hoe die mense in harmonie met die natuur saamlewe. En ons het bijvoorbeeld vakantieprogramme elke jaar waar ons mense, volwassenes en kinders goed leer oor die natuur. Ek doen seewerkswinkels en ons het ander type van werkswinkels waar hulle eindelijk leer, selfs om dierspore te raak te sien, maar hulle leer eindelijk hoe is hierdie balans tussen die mense en die natuur. Dis absoluut een magic, die data wat jy leer. Ek vind ook met my seewerkswinkels, want ek lees baie op. Marius en ek doen so een program in die einde van die jaar, so in die lokale kefie. Ja, ja. Jy weet, in die seehoos en doen ons en dan doen ons stories oor wat gebeur. Ons het so snaakse ding gemaakt oor die see en oor seewag. Ja. En hoe die ouwe het so dikbek is, want hy het gedink, hy kom bly nou hier by die see en hy gaan elke dag vis vang en hy wil sy vrou, jy moet in seawatch wees en hy moet nou in die nacht sit en oppas. So het was so fun ding en het is eindelijk lekker, want dan vat mens die data wat jy het en jy sit het in een story en doen een klein stuk daar oor. So type van een industriële theater. Ja, dit is eindelijk maar wat het is, ja, dit is wonderlik, ja. Ja. En jy weet, sê vir my, jy en Marius, nee, dit gaan net al hoe beter met julle. Julle beweeg net al hoe nader aan mekaar. Ja, weet jy, op 'n baie snaakse manier, want in die begin het ons nie een gedink het gaan lang kan. Ja. Jy weet, ek dink Marius is 'n wonderlike
levensmaat. Ek dink hy het net, hy het 'n geweldige integriteit wat ek baie lief is voor in hom. Wat ek onthou jy dat 'n ding een keer gebeur, ek weet nie of jy daar aan by ons was, en toe hy so kwaad was vir 'n baie goeie regisseur, ja, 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 en hy ja, flenters gegooi. Ja, ek vond dit baie goed, ja. En maar ek het eintlik gedink, dis so groot aksie, hy skildery stikkend gegooi, hy het eintlik 'n punt gemaak. Ja. En dit was eintlik 'n baie ethiese punt. Hy het gesê, is nie okay om my vriende af te kraak of so disrespectvol oor iemand anders te praat nie. Ja, ja. En ek het eintlik gedink, Marius is iemand wat seer kry oor hy sterk is, nie oor hy swak is nie, want hy verwag eintlik van ander om homself. Hy sê hy integriteit, ja. So ek is baie lief vir hom en ek het geweldig respek vir hom. Maar daar's 'n sekere orde in sy lewe wat my nogal impres, want ek is nie ordelik nie. En so op 'n manier werk ons verhouding, maar jy weet, dit werk eintlik baie goed en ons is baie na by mekaar. Soms, jy weet, as 'n ding ontplof is dit onmiddellik, ja. En dan is dit skoon. Skoon, dan is dit die wond skoon gewas, ja. Ja. Jy het nou baie jare gelede al besluit op 'n spirituele pad wat jy wou loop. Ja. Wat het jou laat besluit dat dit seentologie moet wees? Weet jy, dit was, daar's 'n soort van 'n dissipline in wat ek geweet het wat ek nodig het, want my verbeelding is bietjie soos 'n hindoe oerwoud. Ek kry so bietjie reën en groei 10 nuwe gode, jy weet, so bietjie oordadig. Maar, en daar was 'n inherente dissipline en 'n gestruktureerdheid in wat ek geweet het, is ek het net intuïtief geweet dis wat ek nodig het en dit is vir my geweldig waardevol gewees. So en as ek vir jou 'n storie vertel wat Bani vir my vertel het, was 'n Bani Simon, ja, wonderlike man, ja. Ja, wat so metafories gedink het. Hy vertel hierdie Mosambiekse storie van 'n man wat gaan kuier by 'n boer en dan sien hy tussen die hoenders is daar 'n arend. En hierdie arend pik net so 'n hoender en tree opset net so 'n hoender op. En hy sê vir die boer, maar hier, dit is nie 'n hoender nie, dis 'n arend. Jy weet nie, die boer sê, lag, sê nie, man, dis 'n hoender. En die man sê, laat ek vir jou wys. En hy vat die arend en hy loop op na kop en hy sê vir die arend, jy's nie 'n hoender nie, jy's 'n arend. Jy's gemaak om hoog in die lug te vlieg en hy gooi die arend in die lug. Daar gaan die arend af, net so 'n hoender. En val hom byna dood. En die boer sê, ek het jou gesê, dis 'n hoender. En die man kon nie slaap nie. En op die ouende sê die man vir die boer, gee my net nog een kans. En hy vat die arend na die hoogste berg in Mosambiek. En daar seker styl kraanse af en hy sê vir die arend, jy's nie 'n hoender nie, jy's 'n arend. Jy's gemaak om te vlieg heel bo die hoogste wolke. En hy gooi die arend in die lug en daar trek die arend oor die hoogste wolke. Die arend vlieg toe, die arend ja. En in 'n sin het seentologie, dis vir my waaroor seentologie. Seentologie gaan om vir mense te herinner dat hulle is nie hoenders nie. Mm. Hulle dink hulle is hoenders en hulle tree op soos hoenders, maar hulle is eintlik arende. Jy weet, en jy weet sê vir my, werk jy intuïtief, sê baie. Ja, ek werk baie intuïtief en ek het groot geword met hierdie stories van P.S. Koeman op die klein spoortjies. Yes, weet, ja. En dit het sit van my so sensitief gemaak vir Khoisan goed, van kleins af. Jy weet, so kom ek sit van Khoisan motiewe soms gebruik. En, ja. En vir my is daar baie sterk mitologiese tema op in jou werk. Mitologie is 'n kondensering. As jy kyk hoe gedigte distilleer emosie tot absoluut iets wonderliks en potent. Mites kondenseer ook waarhede, oerwaarhede en op so oervlak dinge waarmee jy werk. Is natuurbewaring betrokke nog by die biosfeer of het hulle dit heeltemal oorhandig aan die gemeenskap? Nee, natuurbewaring is betrokke by die biosfeer, maar jy weet, hulle is meer betrokke by die kern van die biosfeer. Ja. Maar ons kyk na hoe mense meer bewus te maak van goed, maar om hulle nie groen te boelie nie, ja, maar om hulle eintlik of te laat lach, verlei. Groen te verlei of te laat lach, ja. Jy weet. Dit is hoekom mense moet dit eintlik half doen deur 'n spel of 'n kompetisie of iets waar hulle eintlik dink, want dis eintlik sport. Bobbejaan is 'n wesentlike probleem in die area, want hulle is so slim en mense het hulle begin voer en nou het hulle so gewoond geraak aan huise, hulle, as jy 'n venster ooplos en 'n bobbejaan is in die area, gaan hy daar inklim. Hulle stoot soms selfs die kleintjies,
deur 'n klein gleuf in 'n deur waar 'n groot een nie kan inkom nie. En dan gee hy die kos buite toe aan. Klink baie na gewone dief in Johannesburg. Ja, ja. Maar mense voel naderhand hulle is in hulle huise gekluister. Dis 'n wonderlike stil dag soos vandag en al die vensters en deure moet toe bly. En as ek kom die Bobbejane in en hulle skep totale chaos, toe ek 'n kompetisie begin. So jou Bobbejaan goed is hier binne. Ja. Die hele idee was, jy weet, die mense het bietjie desperaat begin raak dat hulle nie Bobbejaane uit hulle huise kan hou nie. Ja, en hulle ja. het gedreig om hulle te vergiftig. Ja. En ek het toe gedink as ons 'n speelietjie speel, dan hoef dit net vir 'n maand, ja, al doen mense dit net vir 'n maand. Ja, ja. Dan is dit nie so oneindig nie, jy weet. So die hele idee is dat hierso in hierdie winkeltjie in die Rooi Els Village Shop weet hulle wanneer die Bobbejaane inkom, hulle kom hier by die hoofpad in. Ja. Dan sit hulle dadelik 'n rooi sticker op. Okay. Dit wil sê die game is aan vir daai dag. 'n Besoekdag van die 'n besoekdag. Ja, ja. Ja. Nou ons noem dit 'n hit as 'n Bobbejaan in 'n huis inkom of ja. goed steel. As 'n Bobbejaan niks gesteel kry op 'n Bobbejaan dag nie, dan kry die mense 10 punte. Nou iets is daar. Daar is ek sien ja. As 'n Bobbejaan in een huis inkom, dan kry die Bobbejaan 10 punte. En op die oomblik wonder bo wonder wen ons voor die Bobbejaan. Maar wat ook belangrik is, ons op die ou einde dan kry mense sulke T-hempies wat sê I'm a survivor. As jy nou vir 'n hele maand die Bobbejaane uitgehou het, dan kry jy so iets. En jy kry ook 'n sertifikaat wat sê this is to certify that and sit ons die naam in did indeed out without think the baboons. So dit is baie offisieel. Dit is fantasties. Ja. Jy weet, op hierdie program plant ons nou vir elkeen 'n boom. En ja, dit is net, dit word 'n soort van 'n tuin van ag, hoe sê jy, tuin van herinneringe, want dit klink so 'n begrafplaas, maar jy weet wat ek bedoel, 'n tuin waar mense kan dink aan mense. So die boom kry dan nou jou naam en dan groei die boom nou daar in 'n tuin. Wow. So watse boom wil jy hê moet ek vir jou plant? Nou gelukkig dit is nou daar in Gauteng, die inheemse sering. Nou maar goed, ek plant vir jou inheemse sering, hoor. Dankie. Ja. En baie dankie. En jy weet voorspoed met alles hierso. Dis wonderlike werk wat jy doen. Ek is so trots op jou. Ek dink is amazing. So ek hoop alles gaan net beter en beter. Dankie en dankie vir alles wat jy doen, hè. Nee, man, wat doen ek nou? Ek luister net met verwondering. Hallo Yvette, maar luister, ek wil gaan vir jy sê, ek staan hier in die kwekerij en ek soek nou vir jou boom. Hulle kan nie die Willisse ring hier in die kwekerij doen nie, want blijkbaar is daar fysieke symbiotiese bestaan tussen die Willisse ring en die goggas van die omgeving en om dit te simuleer in die kwekerij is baie moeilik. Ok, nou gaan ek vir jou 'n keuse gee van ander bome. Ek het hierso 'n pragtige willevy wat natuurlik voels lok en alles. Of anders is daar 'n baie mooi oelienhout wat hier die wille olyf is, né? Ek het nou maar wonder ek gaan ek vir jou willevy plant. Goed, lekker vakansie hou. Ek sien julle een van die dae. En dankie man en liefde vir Marius. Ok, tata. En kompos. Nou ja, Yvette, is jou willevy hierdie. In haar smart sig sy by die willevy. Onthou jy nog Ophelia se lied uit Hamlet, toe ek en Marius het gedoen het? Jy was daar. Ek hoop nie jy gaan sit en sig in die skadu van die boom nie. Ek dink daarom nie so nie. Mag het goed gaan met al jou projekte, met al jou natuurbewaringsprojekte daar waar jy is. Met die kuswag en so aan. En mag hierdie boom vir jou geluk bring, sterkte bring. OK. Let's do it. Oh. Toe val die boom die kamera aan.